Dit was weer eens nie 'n maklike jaar nie. Dit was 'n jaar vol uitdagings. Maar as voorsitter van die SBA kan ek sê dat ons is dankbaar en ons is trots dat ons het wel reg gekry om uit te reik na verskeie gemeenskappe dwars oor die land en dat ons geleenthede kon skep vir bemagtiging en ontwikkeling. Ons is ook opgewonde om volgende jaar 2022 weer eens uit te reik na verskeie gemeenskappe en op so 'n manier met Afrikaans as vertrekpunt te help bou aan ons diverse taallandskap. Ek wens vir julle 'n vreugdevolle feestyd. Ek hoop dis 'n tyd om te rus, om batterye te laai en weer hoop te skep.